Baie welkom by kursus 21 tree. Dominee Johannes het nou al die leiers aan julle voorgestel. Maar het is my belangrik dat ons kyk na die inhoud van 21 tree net so oor die breë en 'n pragtige teks wat ek graag vir julle wil voorhou. Is hier uit Johannes hoofstuk 14 vanaf vers 27. Jesus is besig om die laaste woorde met sy disippels te spreek voordat hy hulle gevangen sou neem en daar 'n verskriklike tyd vir hulle sou aanbreek waar hulle self sou sterf. En met die belofte wat hy aan hulle gee in daai verse, hy sê: "Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moenie bang wees nie." Hierdie hele gedeelte vanaf vers 15 gaan oor waar Jesus vir hulle sê: "Wees lief vir my. Leer van my, kyk na my, fokus op my." Dan lyk dit vir my ervaar ons vrede, genoeg vrede dat ons die boodskap van liefde kan uitdra in 'n boodskap in hierdie wêreld wat so in onvrede lewe. 'n Boodskap wat sê moenie ontsteld wees nie, moenie bang wees nie. En dan voeg ons mos nou waarde by en ons help mense. Dankie dat jy by die kursus ingeskryf het en ek is seker as jy die 21 tree dwars deurloop tot aan die einde, sal die Here jou toerus. Hy sal vir jou inligting gee sodat jy die boodskap van vrede kan uitdra en liefde en mense aan die Here Jesus kan voorstel. Ek glo dat hierdie inligting wat julle hier gaan kry uit hierdie kursus uit gaan vir jou baie beteken. En weer eens wil ek sê, baie welkom, geniet die kursus. Hou aan voluit tot aan die einde en mag die Here vir jou seën in die gebruik van hierdie kosbare inligting. Alle seën vir julle.